Goeiemôre Suid-Afrika, 12 Mei 1400 Suid-Afrika tyd vir die Iran-oorlog update. Vandag se fokus wat ek wil doen is meer op 'n reminder. Waaroor gaan hierdie oorlog, wie dit begin? Want dit lyk my daar's baie mense wat nog steeds nie 'n idee het wat daar aangaan nie. Maar voor ek begin met dit, net twee dinge wat in die laaste 24 uur gebeur het. Die UAE het Iran gestryk, binne in Iran gestryk. So onthou Iran het so 'n paar dae terug ballistiese missiele op UAE geskiet. Iran het nou fisies binne in UAE het nou fisies binne in Iran gaan stryk. Kuwait, klein landjie Kuwait, het vandag in die laaste 24 uur het hulle 4 IRGC soldate in hegtenis geneem op hulle eiland. Ouens wat probeer inkom het op hulle eiland om droog te maak. Hulle is in hegtenis geneem. So hierdie buurlande van Iran is nou net so gatvol vir die res van die wêreld met Iran as wat Amerika en Israel is. En die res van die wêreld is met hulle situasie. Maar kom ons gaan terug. Wie het die oorlog begin? En as jy nou kyk na social media, dan is daar te veel mense wat reken. Die Trump se oorlog, hy het dit begin en die skuld vir die die hoë petrolpryse is alles Trump se skuld. Maar dit nie idee wat aan die gang is nie. Hierdie oorlog is deur Iran begin, 47 jaar terug al. Dit gaan al vir 4 dekades aan. Vir die laaste 4 dekades het hulle al oor die 1000 Amerikaanse soldate doodgemaak. Hulle het hulle proksies gebruik, Hezbollah, Hamas, Houthis, om chaos te saai oor die wêreld, al vir 40 jaar lank. Dis nie al nie. Intussen het hulle dreig al vir meer as 40 jaar lank die hele wêreld se ekonomie, hou hulle ransom met die Strait of Hormuz. Hulle het daai stryd nie van hierdie oorlog die eerste keer toegemaak, hulle het al vorige kere ook gedoen. Hulle het al vorige kere ook skepe gedreig wat daar deurry as hulle nie hulle sin kry nie. En dan wil die skepe nie insurance kry nie en dan wil hulle na deurry nie. En dis wat op die oomblik gebeur. So wie blok daai stryd? Ek praat nie van die Navy blokkade wat die Amerikaanse vloot het om te keer dat Iran besigheid doen nie. Ek praat van wie blok die kommers deur hy stryd? Iran. Hulle wat hulle moet doen, hulle moet net dreig, ons skiet op julle as jy laat deurry en dan kry hulle nie insurance, hulle skepe nie insurance en ry hulle laat deur nie. So dis die Iran regime, daai radikale IRGC regime wat die stryd blok. Nie die Trump wat dit blok nie, nie Trump wat veroorsaak dat die petrolprys hoog is nie of die olieprys hoog is nie. Dis Iran wat dit met hulle dreigemente doen. So, die probleem is, vir die laaste 40 jaar, die papbroek politikuste praat net. Ja, ons moet Iran stop, ons moet Iran stop, ons moet Iran stop. Niemand doen iets daar nie. Niemand het iets aan gedoen nie. Nou word daar iets aan gedoen. So president Trump het nie die oorlog begin nie. Hy maak hierdie oorlog klaar, wat nou al 40 jaar lank aanhou. Op die oomblik, Iran dreig al vir 40 jaar die hele wêreld se ekonomie met die Strait of Hormuz en hulle proksies. Maar intussen is hulle besig om nuklearbom, hulle poog om so gou as moontlik 'n nuklearbom te kry, want hulle wil dit definitief onmiddellik op Israel gebruik en op ander plekke as hulle moet. En soos ons nou gesien het, hulle sal dit doen, want hulle het nie 'n saak met Israel eie mense nie, so hulle sal dit beslis doen as hulle die kans kry. So wat gebeur in die laaste 40 jaar? Baie mense dink dit vat net 'n week of 2 weke of 'n maand of 2 maande om 'n nuklearbom te bou. Nee, dit vat jare. As jy die kennis het, nou, hulle het dalk van die kennis, maar hulle het nie noodwendig alles nie. So, hulle het al oor die jare probeer hulle het Iran in die hande gekry, hulle is besig om dit te verryk. Daai vat 'n lang tyd om te verryk. Nou het hulle uit hulle eie opmiddels gesê, hulle het al 1000 pond, 60% verryk te Iran, wat jy mee omtrent 10, 11 nuklearbomme kan bou. Nou, om van daar af die nuklearbomme klaar te maak, kan net 'n paar weke vat as jy die kennis het. Maar intussen, gaan kyk bietjie in die verlede, hoeveel keer het Israel al Iran gestryk op hulle nuklearprogram. Nie die eerste keer nie, 'n paar keer al. So elke keer as hulle kom tot 'n punt wat hulle redelik ver kan kom met Israel hulle gaan tref. En nou laas jaar was die laaste groot ene wat operasie Midnight Hammer wat hulle Amerika ook gebruik het en groot strikes gedoen het. En nou weer, toe hulle nou weer kom by 'n punt wat hulle redelik ver trek met hulle capability om 'n nuklearbom te bou. So dis waaroor die hele operasie gaan. Die operasie gaan om Iran te stop om 'n nuklearbom te bou, want hulle sal dit gebruik. So, as jy nou kyk,
combat operasies is al vir meer as 'n maand verby. Dit het net so die eerste 5 weke van die oorlog gehou. Nou op die oomblik, mense sê ja, maar kyk, 'n klein vloot, Iran se vloot is op, maar die paar speedboats, hulle beheer dan die Amerikaanse vloot. Nee, hulle doen nie. Amerika se vloot sit net daar en doen niks. Keer dat Iran enige besigheid doen. That's it. Al wat hulle doen is so om bloei Iran se ekonomie dood. Dis wat in die gang is op die oomblik. So, as jy nou terugdink aan die hele situasie, die hele proses. Nee, dis nie Trump wat die oorlog begin het nie. Hy is die ou wat dit klaarmaak. 'n Klomp papbroeke voor hom het toegelaat dat die ding so ver gedryf het. Nou dink ek aan Obama, wat sommer 'n hele airplane vrag vol cash vir hulle gaan aflewer het. Hier's vir hulle cash, moet net nie op atoombom bou nie. Hoe doen jy dit? Jy gee mos nie vir mense geld, jy betaal hulle ransom, om te sê. En wat doen hulle intussen? Vat hy sy hulle cash en bou 'n program voort. Dis wat in die gang is. So, hoe lank gaan die ding nog aanhou? Niemand kan in die toekoms insien nie. Dit gaan aanhou tot die Iranse radikale regime agterkom, okay, wel, nou het hulle nie meer keuse nie. Maar, en hulle kan, solank as hulle kan dit nog vir 'n paar maande laat hou, soos op die oomblik is die status quo. Want dis hulle populasie wat ernstig iets 'n hongersnood ingaan en al die tipe van ding, want hulle kry nie ekonomie in nie, maar hulle worry nie. Hulle het genoeg vir hulle self. So, dis waar die stand van sake is op die oomblik. Ons sal sien hoe gaan dit verder. Ek kan jou amper waarborg. Vandag vlieg president Trump China toe. Hy gaan daar samesprekings met Xi, en as hy terugkom, want hy het gister gesê, hierdie skietstaking is op die hoogste punt wat nog ooit wat is op life support. So moenie verbaas wees as hy klaar is met sy besoek aan China en hy kom terug, dat daar weer volskaalse strikes op Iran gewees het. Dit is baie moontlik. So moet nou nie gaan sê, ja, maar ek het gesê daar gaan volskaalse strikes kom, en dan kom dit en sê, ja, ek weet nie waarvan ek praat nie. Oorlog is nie wit en swart nie. Oorlog is vloeiend. Dinge kan elke dag, elke minuut verander. So die wat dink, hulle dink hulle kan die toekoms insien, good luck vir hulle. Maar as jy wil weet volg, wat gaan aan? Hier is wat die feite is op die oomblik. So ek is Moroi Botha vir Koppel TV. Geniet die dag.